Goeiemorgen, en vanoggend groet ek julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier, dis Dinsdagoggend. My stem is nog nie reg nie, ek voel nog nie veel beter as gisteroggend nie, maar daar het ietsie opgekom wat vir my baie belangrik is en dringend is om oor kommentaar te lewer. En dis 'n stemboodskap van 'n tannie of 'n vrou, en haar stem is so krakerig, amper soos 'n ou perde saal, 'n ruitersaal wat vir jare nie geolie was nie, waarin sy nou weer eens kom en die Suidlanders van 'n kant af aanval. Wat vir my egter interessant was, ek wou dit aanvanklik net aflag en sê, ag, dis ou beskuldigings wat maar net weer na vore kom, tot ek hoor dat sy sê, maar sy het nou al 'n paar keer na my geluister. Nou dan het sy nie baie goed geluister nie, want dan verstaan sy absoluut glad nie waaroor die hele Suidlander kwessie gaan nie. En blykbaar is daar twee mense wat sy ken wat op die planne van die Suidlanders afgekom het. Nou wonder ek, hoe het hulle daarop afgekom? Het hulle dokumente in die hande gekry? Het hulle inside info gehad? Of hoe het hulle dit in die hande gekry? Want ek kan op hierdie twee hande van my die mense aftel wat die finale plan van die Suidlanders weet. En daar is nie 'n harde kopie op hierdie wye aarde wat enige iets ten opsigte van die Suidlanders en Suidlandverdediging se planne na buitentoe uitblaas nie. Maar sy vertel daarso van dat die sogenaamde onttrekkingspunte waarin die mense moet onttrek, vorm 'n pentagon as jy dit met mekaar verbind. Weet jy, ek probeer dit nie eens doen nie, want dit sou so 'n chaotiese gekrappery op 'n kaart afgee, want die punte verander soos wat die omstandighede in die land verander. Daar is niks vooraf opgestel nie. Maar nou maak sy 'n baie belangrike punt. Sy sê daarso dat hierdie onttrekkingspunte wat nou alles deel is van 'n pentagon, daar gaan die vyand vir ons wag. Wie is die vyand, mevrou? Wie is die vyand? Want eerstens moet jy bepaal wie is jou bedreiging, wie is jou vyand? En in 'n geval van nasionale anargie, absolute geweld en chaos, kan jy nie die vyand as 'n spesifieke groep identifiseer, anders as behalwe iemand wat jou wil skade berokken nie. Dit kan 'n bendegroep wees, dit kan 'n groep van hiervan wees of daarvan wees, maar waar hulle sin speel is dat dit gaan weermag of polisie wees of United Nations of wie ook al gaan nou vir jou daar wag. Duidelik word die konsep anargie nie verstaan nie. En anargie beteken regeringloos, daar's nie meer beheer nie, daar's geen vorm van beheer nie, geen vorm van kontrole oor weermag en polisie nie. So wanneer ons kyk na die nasionale noodplan inisiatief van die Suidlanders, dan kyk ons na 'n oplossing waar ons oorlewing in ons eie getalle lê, sonder dat ons deur 'n spesifieke groepering bedreig word. Maar dan is daar nie meer magte om jou te beskerm nie, die polisie het hulle funksionaliteit verloor, die weermag het hulle funksionaliteit verloor, en dan moet ons na onsself kyk. So weer eens vra ek dan nou vir jou, mevrou, definieer net vir my, wie is die vyand wat vir die mense by die onttrekkingspunte gaan wag? Verduidelik ook vir my en jou ding wat jy sê is, wanneer die mense daar aankom, dan gaan ons hulle in kampe plaas, konsentrasiekampe. Ons het nie eers geld om tou te koop nie, wat toch te sê van konsentrasiekampe oprig. Maar kom ons vergeet nou daarvan, dis absoluut totaal en al belaglik. Maar daar gaan ons mense se kos afneem, ons gaan mense se wapens afneem, en dit is net een bose ding. Daar waar ons Suidlanders by betrokke is, gaan die mense
tweede kom. Nou ek wil vir jou sê mevrou, vir elke persoon wat in hierdie land as gevolg van nasionale anargie doodgaan, gaan jy aandadig voorstaan. Want jy is een van die mense wat sê, dat ons nie 'n noodplan inisiatief is nie. Jy sê dus met ander woorde, dat ons nie ernstig is oor ons taak nie, oor ons goddelike plig nie. Dis 'n aanklag, wat gelykgaande is vir my aan verraad. Bring my enige organisasie, wat die organisasie beplanningswerk gedoen het wat ons gedoen het. Sy noem iets van 'n website daar so. Ja, die Suidlanders het 'n website, hulle het 2. Maar gaan kyk sommer na Radio Grootrevier se website ook en kom op hoogte van wat ons regtig alles doen vir ons mense. Dan gaan jy gaan wys vir my wat doen jou mense, die wie jy nou support. Want jy sê nie daar vir wie jy ondersteun nie. Dan val jy weer terug. Jy val vir Gustav Miller aan, wat nou blykbaar vir die United Nations gewerk het. Gustav Miller het in sy lewe nog nooit vir die United Nations gewerk nie. Gustav Miller het in Suid-Afrika, in die ou tyd, het hy in die staande mag gewees. Gustav Miller se broer het gesneuwel tydens operasie Savanne in die suide van Angola. Julle wat so beskuldig, wie van julle het bloed gestort op hierdie aarde? Wie van julle het familiebloed vir hierdie land gegee? En dis hoekom Gustav getrou is aan dit wat hy by sy broer se oopgraf gesluit het. Daai waar hy gesê het, ek sal jou werk voortsit. Ek het 'n ouer broer wat doodgeskiet is daarbo in die oorlog. Beide ek en Gustav. Gustav is die leier van Suidlanders se viel. Ek is die leier van Suidland Verdediging. Beide van ons het familiebloed gesterf in die ou Bosoorlog. So moenie weer durf sê dat ons mandate is verkeerd nie, mevrou. Dat ons agtergronde waarvanaf ons kom verkeerd is nie. O nee, dit is baie diep gewortel in bloed. Maar min van julle kan dit sê. Min van julle wat dit kan dit sê, en as jy kritiek wil lewer oor die Suidlanders se plan, het jy duidelik, definitief nie die plan onder oog gehad nie, weet jy nie waaroor dit gaan nie, en weet jy ook nie wat dit is om op te offer nie. Dan die volgende ding, kom arme Simon Ross nou ook weer onder die valbuil. Dis al 'n ou afgesaagde storie. Bring die bewyse van die geld wat in die buiteland ontvang is. Bring die bewyse dat hy 'n plaas gekoop het. Nie Gustav of ek, of ouens so Simon, enig iemand anders besit grond nie. Tenminste nie ek en Gustav. Plase, nie een van ons het plase nie. Want ons doen 'n volkssaak. Dit gaan nie oor geld maak nie. Geld is belangrik om te benut, maar dan, ons glo ook dat ons betrokke is in 'n geloofsaak. En as ons betrokke is in 'n geloofsaak, dan sal ons die geld hê wanneer ons dit moet hê. Maar hoe langer jy gaan valse berigte uitstuur die wêreld in en dinge sê wat jy nie kan beamoen of bevestig nie, is jy aandadig aan diegene wat in 'n geval van geweld en anargie kan sterf. Dan is jy aandadig. Moet dit nooit vergeet nie. Ek het nog nooit so opregte plan gesien, Jelbeplan, die finale planne opgetrek, vir waar ons staan, wat met sulke eerlikheid en respek beplan en begroot is volgens 'n situasiewaardering. Want mevrou, hoeveel vlugtelinge dink jy gaan in die stede uit pad gee? Dis mense wat nie voorberei het nie. 100? 500?
100.000, 1 miljoen. Dis mense wat reken, dan gaan tot 2,5 na 3 miljoen vlugtelinge uitkom. Hoe gaan ons van die mense kos gee? Wat is daar om by hulle af te vat as hulle daar aankom? Nee, mevrou. Ons beplan om die vermoë te skep om kommersieel voedsel te verbou vir daardie mense. En dan praat ek nie ons nie, die boere in Suid-Afrika moet in staat gestel wees, die boere binne in ons geoormerkte gebied moet in staat gestel wees om te kan produseer. Ons is nie hier om mense uit te buit nie. Ons is nie hier om voordeel te maak nie, maar ons is die enigste organisasie ter wêreld wat 'n plan maak, 'n noodplan maak vir iets wat in ons land kan gebeur, wat die helfte van die mense nie voorsien nie. Iets soos wat daar gebeur het in Oekraïne onlangs, in verskeie ander lande in die wêreld, en omdat ons 'n noodplan maak om mense se lewens te red. Daarom is ons nou verkeerd. Daarom word ons afgeskiet. Daarom word ons name beswadder en verkleineer. Nee. Ek gaan hierdie videoklip vir julle nou speel hierna. Dis 8 minute lang. Dis nie 'n videoklip nie, dis 'n stemboodskap. As jy uitvind wie se stem het, stuur dit vir my. Dan kan ek miskien, ek weet nie wat daarmee maak nie. Maar ek gaan hom nou inlaas hierna. Dis net 'n stemboodskap. Luister gerus daarna en maak julle eie gevolgtrekkings. Maar ons is moeg van dieselfde beskuldigingkies wat oor die afgelope 20 jaar gemaak is, wat nog steeds na vore kom. Was daar dan geen vernuwing in ander organisasies nie? Was daar dan nou geen vernuwing in die denke van mense na aanleiding van hoe die situasie in Suid-Afrika agteruit gegaan het nie? Nee, dit lyk nie so nie. Ons moet mos aanpasbaar wees. Daar het ek 'n reeks gemaak oor die beginsels van oorlewing, waarvan een aanpasbaarheid is. Hoe aanpasbaar is jy in jou organisasie, mevrou? Nou ja, julle moet in elk geval ten spyte daarvan 'n baie lekker kondensmelk koffie geniet vanoggend. En dit maak my lam as ek kyk die hoeveelheid energie wat ons insit. En ons is oop, mense kan kom kyk wat hier aangaan. En dan sê die vrou daar, sy probeer haar bes om mense wat sy ken wat binne in die Suidlander is, om hulle daar weg te kry. Ai mevrou. 'n Eerbare poging, maar ons hemelse Vader weet, dat die wat die moet wees, sal nie wees, en die wat nie moet wees nie, sal nie wees nie, en die wat het moet maak, sal het maak, en die wat het nie moet maak nie, sal het nie maak nie. Kom ons hoop, jy is een van die wat het gaan maak. Dan is my advies, sluit aan, sodat jy dit kan maak. Mooi dag. Ja, ek het 'n bietjie meer informasie oor die Suidlanders. Ek ken 'n persoon wat baie hoog in die AWB was. En dit is nou, dit is 'n paar jaar terug, en die persoon het op 'n plan afgekom van die Suidlanders. En na die plan gekyk. Die hele plan is 'n geskrewe ding, hoe hulle planne uitgelees vir die volk, as jy dit so kan sê. Nou, die plan, as jy na die plan kyk, en jy soos die Engelsman sê, connect the dots, dan is die plan uitgelees met 'n pentagram. Al die onttrekkingspunte, as jy nou die kolletjies by mekaar sit, dan is dit uitgelees met 'n pentagram. En die persoon het my gesê, want ons het so begin praat, en die persoon het my gesê, ek kan jou dan vertel van die Suidlanders, omdat ek hoog in die AWB was, en ek het op hulle plan afgekom, soos ek nou gesê het, en alles, en
die persoon het my gesê, hulle kan miskien onder sê, daar gaan nou iets gebeur, en dan gaan moet die mense uittrek, of onttrek, dan kom hulle nou by die plekke aan, die kampe, wat ook al, en sodra die mense by die kampe kom, gaan hulle wapens wegneem word, onder die voorwendsel van, nee, ons gaan het net in veilige bewaring hou, hulle kos gaan van hulle al weggevaard word, onder die voorwendsel, ja, maar ons gaan het nou, maar uitgesit die mense dit nodig krijg, soos ontbijt, middagete en aandete, en sovoort, dan gaan die vrouwens afgeskei word van die mans, en hulle gaan na kampe toegevat word, 200-300 kilometer van daar af, so. Al die kos wat die mense nou ook so by mekaar maak, en alles, soos die persoon my gesê het, jy weet die mense gaar op, en maak by mekaar. Ek sê nie mense moet nie planne maak nie, maar ons het ook 'n Vader wat vir ons sal voorsien. Die persoon vir my gesê, ja, maar die mense sal nie die helfte van die goed kan saamvat nie. So ek ken ook iemand wat 'n 2000 liter tank water het. Hy sê, maar hoe gaan jy die ding vat? Nee, maar ek sal nie kan nie. So, en ook, ek weet nie hoeveel kos ook 4-5 jaar terug nie, hoeveel van die kos is miskien nou al verderf ook nie. So, ja, en dit is die plan van die Suidlanders. Die persoon het my gesê, Boeta, ek het die dinge gesien, met my eie oë. Ek moes vlug, ek moes gaan laag lees, hulle wil my uithaal. Dit is omtrent nou so jaar terug. Die persoon het my gesê, daar was 'n ou gewees, wat ook op die plan afgekom het van die Suidlanders. Selfe ding, moes ook gevlug het, hulle wou hom uitgehaal het. Die persoon wat ek nou ken het, die ou, was in kontak met die ou gewees vir 'n paar jaar na dit, maar het kontak verloor met die ou en hy is by land uit. Die persoon wat ek ken is ook land uit. Ek kan nie sê waante nie, maar is land uit. Ek is nog altyd in kontak met die persoon en so aan, en dan ook wat hy my vertel het van San en Roos met die basserkind. San en Roos is nog altyd bezigheid met besighede wat swart name het, agter die skerms, blijkbaar ook betrokken by die ANC. Daar is 'n webwerf wat mens kan opgaan. Ek het eendag net gaan, dis nie 'n geheim nie, mens kan soek op internet, ek net eendag is Suidlanders. Toe kom ek op hierdie website af. Daar is 'n Amerikaanse groep wat hulle ondersoek, na al vir jare al, wat hulle dophou. En hulle sê, hulle weet nie wat, hulle weet maar ook nie wat die regte plan is, maar hulle wil nie goed sê, wat miskien nie so is, maar as hulle meer informasie het, dan gaan hulle dit uitstuur. So bijvoorbeeld San en Roos, as ons nou by hom begin, hy gaan Amerika toe, dan gaan hy onder die naam van Frederik von Straat. Dis wel klaar vir my klokkies. Nou, die organisaties wat hy gaan sien het in Amerika, ek weet nie wie dit is nie, maar daar was kom geld vir hulle gegee vir die Suidlanders, en daar geld het verdwyn. Ook wat Sam en Roos gesê, daar was van hom gevra of hy die 2 ouens ontmoet het in Amerika, toe sê hy nee, toe wys hulle 'n foto van hom, waar hy saam met die 2 ouens by 'n restaurant of iets. So, hy het ook 'n plaas gekoop, ek dink baie mense weet van die storie, nee, ek weet nie, wat die ou sê eintlik ongewoon is, want hulle wil juist nie hê, wat mense moet plase hê nie, so, daar is ook my klokkie ergens, ek weet nie wat lei, as mense het so kan stel. So, en ook die feit dat hulle besigheid doen deur besighede met swart name, is ook my, ek dink ek het dit nou genoem, is my baie snaaks. Daar is dinge definitief wat hulle agter die skerms doen, wat die lede van Suidlanders nie van weet nie. Ek luister soms na Wynand de Toy in die oggend, ek weet nie of hy daarvan weet nie. Maar, soos ek sê, die persoon het my gesê dat Gustav Miller en sy skoonpa, Adrian Snyman, al 2 vrymetselaars is. En dat Gustav Miller was ook by die VN geweest, die United Nations. En ek so dink, dit is omtrent so 3-4 jaar terug, want ek weet hy was baie stil, hy het baie gepraat, en hy het toe baie stil geword, en dit is omtrent in die tyd wat ek dink hy na die VN toe was, die United Nations.
En die persoon wat nou vir my hierdie dinge vertel, het my gesê, wat het hy daar gaan maak? Veral die United Nations, as ek maar nou die Engelse woord kan gebruik, is my ook baie snaaks. Baie snaaks. So, ja, en in 2007 toe hulle sy ex-vrou moes hom gaan aangeef oor onwettige wapens. En die polisie het moes hom gaan soek, toe gaan hulle na 'n boerse plaas toe. Toe hulle daar by die plaas kom en inderdaad in die plaas sal ek maar nou aanneem, hulle het maar ingebaas by die plaas en so wat ook al. Toe vang hulle vir hom en die boer se vrou saam in die bed. Dit was 2007. Wel, dit is my baie snaakse storie, maar in elk geval. Ja, net die feit dat dit gebeur het en dan ook die webtuise is nie geheim nie, as mense dit wel gaan soek, sit ek Suidlanders en julle sal op webtuises afkom. Soos ek sê, waar die Amerikaanse een of ander organisasie hulle al vir baie jare doppel en ondersoek. Ja, daar is ook FH Pretorius wat ook 'n webtuiste wat ek opgaan, waar hy ook baie dinge uitlê wat mense nie aan die plekke toe moet vlug nie. As jy na die plekke toe vlug jy in die hande van die vyand in. Ek gaan maar net 'n voorbeeld noem, as hulle vir jou sê vlug noordwes, vlug eerder noord op noordoos. Of noord op noordoos. Maar nie noordwes vlug nie, want jy gaan in die hand van die vyand in vlug. So, maar hy leer baie mee, mense moet dit lees om dit te verstaan. So dit rondom die Suidlanders vir my, ek was nog nooit geïnteresseerd in die groep nie. Dit het my geskok veral toe ek op hierdie dinge afgekom het van hulle. En so die ouens ook sê van Amerika, hulle maak hulle geld deur die lidmaatskap van die mense wat jy weet hulle fooie en goed betaal. En ja, dit is eintlik die storie rondom die Suidlanders vir nou. Maar soos die ou gesê het van Amerika, hulle sal nog meer informasie uitgee wat die Suidlandse planne regtig is vir die volk. Wel, ja. So, dit is basies wat dit is. En dit is miskien baie informasie. Ek weet of dit maar net die tipie van die ijsberg is, maar ja, dit het al klaar die haar op my rug laat regop staan. Omtrent SL. So, ja, dit is maar die dinge en ek probeer 'n vriend van my uit hulle uitkry. Uit die organisasie uitkry. Maar ja, kyk, sterkte allemaal. O ja, nog net een ding. Ek het dit nie genoem nie, wat die persoon vir my gesê het, is konsentrasiekampe. Hierdie onttrekkingspunte waarna toe hulle gaan.